Goeiedag allemaal. Dit is voor mij baie lekker om vandaag weer saam met julle in julle huise te kan kuier. Ek wil vir julle herinner dat ons omgee, dat ons belangstel en dat jy ons asseblief moet kontak as ons saam met jou kan bid of as daar iets is wat ons van die gemeente se kant af vir jou kan doen. Maar ons gaan nou eerst stil raak in God se teenwoordigheid. Kom ons bid saam. Die Heer is my herder, ek kom niks kort nie. Hy laat my rus by groen weivelde. Hy bring my by waters waar daar vrede is. Vader, ons ken hierdie psalm uit ons kop uit. Ons ken dit met ons hele hart. En op hierdie stadium het ons nodig dat U ons lei. Ons het nodig dat U ons beskerm en bewaar. Ons het nodig dat U ons herder sal wees. En dankie dat ons mag weet die woord sê dat U die beloftes gestaan doen. Dit beteken dat U saam met ons hierdie onbekende pad stap, dat U vir ons rus en vrede en kalmte kan gee. En daarom kan ons dit ook vanochtend kom bid en kom vra, Here, maak ons nou kalm en rustig, waar ons saam gaan kyk na U woord en gaan luister na hierdie boodskap, dat U met elkeen van ons sal kom praat, dat U ons harte en ons gedagtes op U sal fokus, dat U dit sal aanraak, ja, en dat U vir ons sal leer, wat U volmaakte wil vir ons lewe is. Dankie dat ons dit mag vra, nie uit verdienste nie, maar alleen uit genade. Amen. Geliefdes, mag julle vandag die Vader se seën, sy liefde, sy genade en sy barmhartigheid ervaar. Ek wil vanoggend begin deur te gesels oor jou tienerjare. Ek wil hê jy moet so 'n bietjie terugdink daaraan. Party van julle is dalk nou tieners en dan wil ek hê jy moet dink aan jou kamer. Toe ek 'n tiener was, was dit mode gewees om foto's of plakate of prente van jou rolmodelle teen jou muur te plak. Nou ek weet, ek het 'n klomp foto's teen my muur gehad, maar ouma wou nooit kom kuier het nie, want sy het gesê die oë kyk vir haar. Maar nou ja, ons het prente van sportshelde en mense wat suksesvol was, wat ons as rolmodelle beskou het, het ons teen ons mure vasgeplak. En gewoonlik, wanneer ons na hierdie foto's of hierdie prente gekyk het, dan het dit ons herinner aan die sukses wat daai persoon behaal het. En dit het ons gemotiveer om hulle voorbeeld na te volg. Nou vanoggend gaan ons 'n gedeelte uit een van die briewe uitlees. En in hierdie brief kom skilder Petrus, wat die skrywer van die brief is, ook vir ons 'n prentjie van sy rolmodel wat hy wil hê ons moet nastreef. Nou ons skriflesing vanoggend kom uit 1 Petrus uit en ons gaan saam lees van hoofstuk 2 en dan vers 18 tot 25. Die opskrif van hierdie gedeelte is Christus die voorbeeld vir die wat ly. 1 Petrus 2 vers 18. Bediendes, onderwerp julle met die nodige ontzag aan julle werkgewer, of hulle nou goedhartig en vriendelik is of onredelik. Dit is genade as iemand die pyn van onverdiende lyding verduur, omdat hy aan God getrou wil wees. As jylle gestraf word, wanneer jylle oortree het, watter verdienste is daarin, as jylle dit verdra? Maar, om lyding te verdra, wanneer jylle goed doen, dit is genade van God. Juist hiervoor is jylle ook geroep, omdat Christus self vir jylle gelei en so vir julle 'n voorbeeld gestel het, sodat julle in sy voetspore kan volg. Hy het geen sonde gedoen nie, en uit sy mond het daar nooit 'n leuen gekom nie. Toe hy beledig is, het hy nie terugbeledig nie. Toe hy gelei het, het hy nie gedreig nie, maar alles oorgelaat aan hom wat regverdig oordeel. Hy het self ons sondes in sy liggaam aan die kruis gedra. Daardeur is ons vir die sondes dood en kan ons lewe in gehoorsaamheid aan die wil van God. Deur sy wonde is julle genees. Julle het immer so skape rondgedwaal, maar nou het julle teruggekom na julle herder en die bewaker van julle lewe. Ons lees net tot sover. Nou geliefdes, Petrus skilder in hierdie gedeelte vir ons die prentjie van Jesus Christus. Maar dit is nie enige prentjie wat hy skilder nie. Hy kom skilder vir ons die een van Jesus wat aan die kruis vir ons gesterf het.
Dit is echter nie so mooi prentjie nie. Kom ons wees nou maar eerlik. Dis nie die type prent wat ek en jy teen ons kamermuur sal ophang as 'n voorbeeld van 'n rolmodel wat ons wil nastreef nie. Dis ook nie die type skildery wat ek en jy noodwendig sal koop en in ons huis sal ophang nie. As ons na hierdie skildery of hierdie prentjie van Jesus as die gekruisigde kyk, wil ons soms wegkyk, want dit herinner ons aan sy lyding en aan sy swaarkry. Iets waaraan ons nie onsself gereeld wil herinner nie, iets waaraan ons nie noodwendig wil dink nie. Ons assosieer ook nie altyd hierdie gedagte aan iemand wat suksesvol is nie. Want as 'n mens kyk na sportshelde en rolmodelle wat in ons daaglikse lewens leef en voorbeelde stel vir mense, is dit gewoonlik mense wat baie gelukkig voorkom, wat baie suksesvol is. Dit is mense wat straal van blydskap. As dit 'n atleet is, is dit 'n gesonde, gespierde atleet. En dit is die beeld waarna ons soek. Dit is die rolmodel agter wie ons aanloop en wat ons as suksesvol beskou. Die prentjie wat Petrus hier vir ons skilder van Jesus, is iemand wat heeltemal anders te lyk. Vers 21 sê dit vir ons. Toe hy beledig is, het hy nie terugbeledig nie. Toe hy gelei het, het hy nie gedreig nie, maar alles oorgelaat aan hom wat regverdig oordeel. Wat vir ons sê, Jesus was nie die een wat terugbeklei het nie, wat nie opgestaan het nie, wat nie geveg het nie. En in die wêreld se oë sal dit iemand wees wat nie suksesvol is nie en wat nie as 'n rolmodel beskou word nie. Maar Petrus kom sê juis vir ons in hierdie gedeelte dat Jesus die voorbeeld moet wees wat ek en jy moet nastreef. Hy is die rolmodel wie se prentjie teen ons muur geplak moet word of wie se skildery teen ons muur opgehang moet word. En die rede daarvoor is omdat hy wil hê ons moet agter Jesus aanloop en sy voorbeeld volg. Ek dink die rede hoekom die wêreld nie Jesus se voorbeeld volg nie, is omdat hulle juis ontnigter word deur hierdie Jesus wat vir ons uitgebeeld word. Want as ons kyk na hierdie Jesus wat vir ons uitgebeeld word, dan is dit iemand wat sy lewe gepaard gaan met lyding, met swaarkry, met opoffering. En wanneer ons dink aan 'n rolmodel, is dit nie iemand wat goed opoffer nie. Dis nie iemand wat swaarkry nie, dis nie iemand wat ly nie. Dis juis iemand wat suksesvol is, wat in hierdie wêreld waarin ek en jy vandag leef relevant is, wat in hierdie wêreld die uitdagings van die wêreld te bowe kom, wat suksesvol is en wat dit oorwin. Dis nie iemand wat iets prys moet gee of op moet offer nie. En daarom word die wêreld deur hierdie prentjie van Jesus ontnigter. Maar wat egter vir my baie belangrik is, is al soek hierdie wêreld nie hierdie Jesus nie, het hierdie wêreld waarin ek en jy leef, hierdie Jesus ontsaglik nodig. Want dis hierdie Jesus wat vir ons oorwinning kom gee. Dis hierdie Jesus wat vir ons wys wat die waardes is waar volgens ek en jy moet leef. Dit is hierdie Jesus agter wie ons moet aanloop. En die voorbeeld wat hierdie Jesus vir ons kom stel, is 'n voorbeeld van sterf. Dit is wat Jesus aan daai kruis vir elkeen van ons kom doen het. Hy het vir elkeen van ons kom sterf. En hy vra van my en jou om saam met hom te sterf. Nou, hy vra nie noodwendig vandag letterlik vir ons om soos hy aan 'n kruishout te gaan hang nie. Maar hy kom vra wel van ons om te kom sterf aan dinge in ons lewe wat nie reg is nie en wat nie inpas by 'n lewe saam met Jesus nie. Ja, daar is gelowiges wat fisies ly en al fisies gesterf het vir hulle geloof, maar Jesus kom vra van ons om dinge in ons lewe af te sterf. Kom ek noem 'n paar voorbeelde. Hy kom vra van ons dat die ou mens in ons sal sterf en dat die nuwe mens sal opstaan. Dit beteken daar moet 'n afsterwingsproses wees van dinge wat nie by 'n nuwe lewe pas nie. Goed soos hardkoppigheid, my en jou trots wat in ons pad kom staan om te leef soos wat Jesus wil hê ons moet leef. Hy vra dat ons partykeer ons geluk sal moet afstaan, omdat ons geluk partykeer vir ons belangriker is as God of as die pad wat hy wil hê ons moet stap. Hy vra dat daar sekere goed in ons lewe is wat ons moet aflê of selfs doodmaak, soos byvoorbeeld woede en slegte gewoontes. Ek en jy moet die eie ek in onsself neerlê, laat sterf. Ek en jy moet die sondige natuur wat in ons lewe na vore kom, laat sterf. En daai eie wil van ons moet ons neerlê by God se voete.
Dit is wat hij vandaag voor ons komt vragen, dat ons soos hy sal sterf aan sekere dinge in ons leven. Dietrich Bonhoeffer het dit baie mooi gesê. Hy het gesê, as Christus een mens roep, dan sê hy, kom hier en sterf. En dit is wat Jesus van elkeen van ons vraag. Nou moet ons vir onszelf die vraag, is ons werkelijk hiertoe in staat? Is ons in staat daartoe om aan onszelf te sterf en Jesus' voorbeeld na te volg? En as ons vandaag eerlijk is met onszelf, dan moet ons waarschijnlijk nee sê. Want ons is niet eers in staat om ons aardse rolmodelle se voorbeelde te volg nie. As ons bijvoorbeeld soos een goeie atleet wil wees, sukkel ons om by sy oefenpatrone uit te kom en om so gezond en fik soos hy te word en om so gedisciplineerd soos hy te wees. En as ons met aardse mense sukkel om hulle voorbeelde na te volg, hoeveel te meer gaan ons nie sukkel om Jesus se voorbeeld na te volg nie. En ek denk dit is juist waar Jesus wil hê ons moet uitkom. Ons moet op die punt kom om te sê, in ons eie krag is ons nie in staat om het reg te kry nie. Ons kan nie uit ons eie krag uit Jesus se voorbeeld volg nie. Want ons sukkel nie daarmee, ons sukkel om aan onszelf te sterf. Ons sukkel om Jesus se voorbeeld te volg. Maar dan is daar vir ons goeie nuus. Want vers 21 sê, hy het vir julle gelei en gesterf. Vir julle, sodat julle hom kan navolg. Wat beteken, Jesus het vir ons kom wys wat het beteken om te sterf, sodat ons in hom kan gaan sterf. Hy het opgestaan uit die dood uit en het vir ons gewin, sodat ek en jy as 'n nuwe mens in hom kan opstaan en kan lewe. En hy lewe vir ons, sodat ons in en deur hom kan lewe. Wat belangrijk is, is dat Jesus reeds vir ons kom wys het, dat hy dit reeds namens ons kom doen het, en dat in en deur sy krag ons in staat gestel kan word om dit saam met hom te doen. Om op te staan in Jesus en te leef in en deur ons geloof. So eindelijk kom Jesus in hierdie gedeelte en hy kom vra vir ons, volg in my voetspore. En dis die prentjie wat Petrus ook vir ons in hierdie gedeelte wil kom skets, om te sê dat Jesus het reeds hierdie pad vir ons gestap, en al wat hy van my en jou vra, is om in sy voetspore te volg. Ons hoef nie die pad van vooraf te stap nie, omdat hy dit reeds gedoen het. Kom, ek gebruik een voorbeeld. As jy by die see is en jy stap, en daar is voetspore in die sand, dan bly dit gewoonlik in die sand. En as 'n klein kindjie kom en in daai groot voetspore kom trap, en dit kom volg, dan stap hulle die pad wat jy vir hulle gestap het. Hulle stap agter jou aan, hulle volg jou. En dit is wat God van ons kom vra. Hy sê, Jesus het reeds hierdie pad vir ons gestap. En al wat hy nou van ons kom vra, is om in sy voetspore te trap. Treekie vir treekie, moet ek en jy hierdie pad stap, wat Jesus reeds vir ons gestap het. En die pad wat hy vir ons kom stap het, is juist een pad wat sê, hy weet van, hy het ervaar, hy het beleef, hy ken mislukkings, want hy het self mislukkings beleef. Hy ken versoekings, want hy het self beleef. Hy weet hoe dit voel om teleurgesteld te wees. Hy weet hoe dit voel om hartseer te wees. Onthou julle toe Jesus gehuil het oor sy beste vriend se dood, Lazarus. Hy het gehuil en getreur daaroor, so hy weet hoe dit voel as ek en jy hartseer beleef. Hy weet hoe dit voel om kwaad te wees. Hy was kwaad toe hy die mense uit die tempel uitgejaag het, toe hulle daar handel gedryf het. Jesus weet ook hoe dit voel om angstig te wees, want onthou hy, toe hy op die berg gebid het, het hy vir God gevra, neem asseblief hierdie lydingsbeker van my af weg. Wat beteken, hy was angstig en benoud, en wanneer ek en jy angstig en benoud is, weet hy waar deur ons gaan. Maar net so weet jy Jesus ook hoe om te vergewe en vrede te ontvang. Toe hy aan die kruis gehang het, het hy uitgeroep, Vader vergeef hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. En hy kon dit uitroep, omdat hy vrede gemaak het met sy situasie, en omdat hy die mense opreg kon vergewe. Hy weet ook wat vreugde is, en hy wil ook saam met ons in die vreugde tye kom deel, 'n vreugde wat alle verstand te boven gaan. En al hierdie dinge het hy beleef en ervaar, toe hy hier op aarde die pad vir ons gestap het.
En hy het so ver gestap, dat hy het selfs deur die dood gestap het, ander kant uit die graf in, en oorwinnend opgestaan het uit die dood. So ons kan selfs leef in die oorwinning van Jesus Christus. En ons kan het ook behaal, omdat hy dit reeds namens ons behaal het. Maar dan moet ek en jy in sy voetspore volg. En daarom kom sluit Petrus ook hierdie gedeelte af, om vir ons te sê dat die Here ons herder en ons bewaker is. Dit staan in vers 25 wat ek het jy gelees het. En hier is een belofte dat maak die saak wat hierdie pad wat ons saam met Jesus stap oplever nie, hy sal altyd daar wees vir ons, soos een herder daar is vir sy skape. Ons allemaal ken die story in Psalm 23 van die goeie herder. Ons allemaal ken die gedeelte in Johannes 10, waar God vir ons sê dat wanneer een van ons die pad bysteral, of wanneer een van ons skape afdwaal, sal hy die rest los en ons gaan soek. Wat beteken, hy is lief vir ons, hy gee om vir ons, hy wil ons beskerm en hy wil ons bewaar. En hierdie gedeelte kom bevestig dit weer. Op hierdie pad wat ek en jy saam met Jesus stap, hier waar ons in sy voetspore volg, is ek en jy nie alleen nie. Is God saam met ons, stap hy die pad saam met ons, help hy ons, hou hy ons hand vast, beskerm en bewaar hy ons. En ek denk vooral in hierdie tyd waarin ons nou leef, een tyd wat vol onzekerheid is, kan ek en jy vasthou aan die wete dat, ten spuite van hierdie onzekerheid, ten spuite van hierdie angst, is God by ons en stap by die pad saam met ons. Nou kan jy vir my vra, hoe moet ek en jy dit prakties toepas in ons leven? Hoe moet ons prakties Jesus' voorbeeld volg? En dan wil ek vir jou sê, deur Jesus' voetspore in die Bybel te gaan soek. Kom ons vat een praktiese voorbeeld. Kom ons sê, jy sukkel met woede. Nou wil jy weet hoe om het te hanteer. Hoe stap jy achter Jesus aan en volg sy voorbeeld wat woede aanbetref. Nou gaan kyk ons van woede tekste in die Bybel. Jesus sien ons het kwaad geword. So dit is nie noodwendig verkeerd om kwaad te word nie. Dit is die reaksie wanneer ons kwaad word. Die manier waarop ons optree waarna ons moet kyk. As ons sien, dan sal ons sien, Jesus het 'n paar keer kwaad geword. Die eerste keer toe hy kwaad geword het, was toe hy die mense uit die tempel uitgejaag het. Toe hulle daar handel gedryf het. Die ander keer toe hy kwaad geword het, was toe hy kwaad was vir sy disippels, omdat hulle die kindertjies weggejaag het. En Jesus het gesê, moenie die kindertjies wegjaag nie, laat hulle na my toe kom. Hy het ook kwaad geword op, was ongelukkig met sy disippels, toe hy vir hulle gevra het om saam met hom te bid by die berg, en hulle het nie saam met hom gebid nie. So, kwaad word is nie noodwendig die probleem nie, maar hoe ek en jy mense hanteer wanneer ons kwaad word, of hoe ons teenoor mense optree is wat belangrik is. En as ons gaan kyk in hierdie gedeelte, dan sê Jesus vir ons oralste dat hy mense mooi hanteer het, dat hy hulle opgebou het, dat hy hulle nie te nagekom het nie, dat ons mense nie moet seer maak met ons woorde en ons optrede nie. Dis hoekom hy vir ons in die woord sê, sit 'n wag voor jou mond. So dit is nie noodwendig verkeerd om kwaad te word nie, maar dit gaan oor hoe ek en jy optree as ons kwaad word. En daarom is dit belangrik dat ons sal bid daaroor en vir God sal vra, maar help ons met ons woede of met die feit dat ons kwaad word. En nie te sê, Here help my om nie kwaad te word nie, maar Here help my om selfbeheersing te hê wanneer ek kwaad word. Help my om mense nie seer te maak met my woorde as ek kwaad is vir hulle nie. Help my om my woede op 'n ander manier te kanaliseer. En dan om praktiese maniere te kry om jou woede te kanaliseer. As jy agterkom, jy is kwaad vir jou kinders en jy gaan op hulle nou afgaan, sit 'n wag voor jou mond, draai om en loop weg. Gaan koel af voordat jy op hulle gil en skree. Of as jy weet jy gaan iemand te lyf loop, sit jou hande agter jou rug, draai om, gaan buite toe, gaan skop 'n rugbybal in die tuin rond. Of gaan in die motorhuis in en vat 'n kas en 'n stuk plank en hamer dit en haal jou woede of frustrasie so daarop uit. Of gaan kry vir jou 'n boksak, sodat wanneer jy kwaad is en voel jy gaan iemand te lyf loop, jy eerder die boksak gebruik om van jou frustrasies ontslaag te raak. So kanaliseer jou woede op die regte manier. 'N ander voorbeeld wat ons kan gebruik is vergifnis. Ons sukkel baie keer om mense te vergewe, want ons as mense is geneig daaraan om ons onvergewensgesind te wees, om wrokke te koester en om aan dinge vas te hou. Mense het my seer gemaak en ons kan dit nie laat los nie. Hier was Jesus se voetspoor aan die kruis vir ons 'n mooi voorbeeld.
Hij is onrechtvaardig behandeld. Hij is onrechtvaardig gekruisig. En nog steeds het hy daar gehang en gesê, Vader, vergeef hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Ek en jy moet Jesus' voetspoor volg. Ons moet sy voorbeeld navolg en ons moet mense vergewe wat teenoor ons verkeerd opgetree het, sodat ons onszelf kan losmaak van hierdie wrokke, sodat ons onszelf kan losmaak van dit wat ons bind, sodat ek en jy vrylik weer kan aanbeweeg. Vergifnis doen meer vir my en jou as vir die persoon wat ons vergewe. Maar God vra van ons om te vergewe en aan te beweeg. Nou geliefdes, ek weet dis nie altyd so makkelijk om Jesus' voorbeeld te volg nie. Maar vandag kom vra Petrus vir ons en Jesus kom vra vir ons om die voorbeeld te volg. Hulle vra van ons om Jesus se voorbeeld, se prentjie van die gekruisigde teen ons kamermuur op te hang, maar ook in ons harte te kom ophang. En om dit in gedagte te hou wanneer ons lewe hier op aarde leef. Jesus kom roep ons en kom sê, wees my kind, loop agter my aan, volg my. En meer as dit, hy kom help ons deur sy voetspore vir ons in die woord te los, waarop ek en jy kan trap, wat ons kan navolg, sodat ons die pad kan stap wat God wil hê ons moet stap. Die vraag wat jy vandag vir jouself moet vra is, volg jy Jesus Christus? Sterf jy aan jouself? Leef jy vir hom? En leef jy sy voorbeeld na? Amen. Kom ons bid saam. Vader, ons sê vir dankie vir die liefde en die genade. Dankie dat ons vanoggend se boodskap gehoor het. Dankie dat ons gehoor het dat Jesus vir ons die voorbeeld kom stel het toe hy op aarde geleef het, dat hy die pad vir ons gestap het en dat hy die voetspore vir ons kom los het waarin ons kan stap. Dankie daarvoor, dankie vir die voorbeelde wat ons uit die woord uit gekry het, vir Jesus wat vir ons dit kom los het. En dat ons daai voorbeelde as riglyne kan gebruik. Ag Vader, ons wil vir u kom vra, help ons. In ons eie krag is ons nie in staat om Jesus' voorbeeld te volg nie, maar deur u genade, u hulp en u krag sal ons dit reg kry om meer en meer soos Jesus te lyk en in die wêreld daar buite sy voorbeeld te gaan uitleef. En daarom kom vra ons vir u, help ons in hierdie week wat kom om die voetspore in u woord te ontdek en ons lewens daar volgens in te rig. Ons kom bid vir elkeen wat siek is. Ons kom dra hulle aan u op en ons vra dat u vir hulle meer as genoeg sal wees en dat u hulle sal seën en bewaar en help. Ons kom bid vir mense wat moet terugkeer werk toe, dat u hulle sal veilig hou, dat u hulle sal beskerm, dat u hulle sal help om nugter te dink en hulle self veilig te hou deur by die maatreëls te hou. Vader, ons kom dink aan mense wat nog by die huis moet sit, vir wie dit moeilik is, wat swaar kry, mense wat finansieel sukkel as gevolg van hierdie tyd waarin ons bevind. En ons kom vra dat u hulle sal ondersteun, dat u in hulle behoeftes sal voorsien, dat u hulle sal help. As hulle negatief of moedeloos is, dat u hulle sal help om weer positief te raak. Dat u hulle die krag sal gee wat hulle nodig het om staande te bly en end uit te veg tot die einde toe. Vader, want u het reeds vir ons die oorwinning behaal toe u aan die kruis vir ons gesterf het en opgestaan het uit die dood. En daarvoor sê ons vir u dankie. Help ons om daaraan vas te hou en help ons om daai voorbeeld na te volg. Dit is ons gebed in Jesus se naam. Amen. Geliefdes, ek bid dat u hierdie week God se liefde, sy genade en sy barmhartigheid sal ervaar en beleef. Ek kom bid dat hy u sal toevou in sy liefde en dat u daai liefde met 'n wêreld wat gebroken is, sal deel. Dit was vir my lekker om saam met u te kuier. Mag u 'n geseënde dag en 'n geseënde week beleef. Ons kuier weer saam. Totsiens.